Sonder jou is die graaf te swaar vir my en val die geil reëns van die berge sonder doel. Dit is Afrikaans op haar mooiste en dit is die woorde wat uit die pragtige gedig van die opperman kom met die naam van Dank. Wanneer ons na die gedig luister, dan kan jy jou amper 'n toneeltjie voorstel. Miskien 'n jongerige boer wat daar in die veld besig is om luivore skoon te maak met sy graaf, dalk selfs terwyl dit reën. En terwyl hy homself vermoei en die sweet oor sy gesig loop, dink hy by homself, dit waarmee ek besig is nie net vir myself nie. Dit is nie doelloos nie. Dit word vir iemand gedoen. Daar's iemand by die huis wat vir my wag, 'n geliefde, 'n vrou, wat dit sal waardeer waarmee ek nou besig is. Tans is ons aan die begin van die winter hier in Wes-Australië en is reëntyd. Dalk is dit die reën van vandag wat my by hierdie mooi gedig uitgespoel het. En net soos die gedig, is daar 'n groter doel ter sake in die lewe. En dit bring ons terug by Genesis 1 vers 26 tot 28, waarin ons lees dat God ons as sy verteenwoordiger op die aarde gemaak het. Hy het ons geskaap om oor sy skepping te heers, om met vreugde verantwoordelikheid daarvoor te aanvaar. Ons is as sy beeld geskep. Geliefdes, en dan dring dit tot ons deur dat ook ons daaglikse bestaan, ons harde werk, ons gesoeg, ons geploeg, ons deurgaan deur die lewe, is nie maar net sonder enige rede daar nie. God is met ons en in Jesus Christus kom wys hy hoe ernstig hy die verhouding met die mensdom opgeneem het. Is 'n herinnering daaraan dat God self die lewensasem in ons neus geblaas het. En daarom wil God hê dat wanneer ons hier op aarde lewe, ons dit nie maar net as 'n vanselfsprekendheid moet aanvaar nie. Dis nie iets wat ons net moet afhandel om verby moet kry nie. Ons gesoeg en gesweet op die werksland van die lewe is daar om hom te verheerlik. Ons bestaan is daar om aan God al die eer en die lof en die aanbidding en die dank te bring. Kom ons sien dit so, dat ja, die geilreëns wat op die berge val, maak dat die swaar graaf anders in my hand sit. My vereelte hand raak 'n getuienis, 'n simbool van dat ek op hierdie aarde anders lewe en anders bestaan. Ek is hier met 'n doel. Dank God vir die geilreëns van sy genade, vir die seëninge wat hy jou in die lewe gee. En jy weet dat elke dag se bestaan nie 'n fatalistiese, sinlose, doellose voortleef is nie, maar 'n loflied, 'n gedig, 'n geilreëns op die berge tot eer van sy naam is. Baie dankie.